Hallo en baie welkom by hierdie YouTube kanaal. Ons is die Cloetes en ons toer deur Suid Afrika. In hierdie video besoek ons die Gariepdam en ons wil graag met julle deel hoe hierdie mooi plek lyk. Die Gariepdam was vroeër bekend as die Hendrik Verwoerdam, maar daai skuitjie het lankal weggeseil. Dit is die grootste dam in Suid-Afrika en dit was ook die eerste keer wat ons op hierdie padrit 'n bietjie langer in die Vrystaat bly. Natuurlik was 'n bootrit op die dam heel bo aan ons lysie. Inteendeel, dit was die enigste item op die lysie. We're going to the boat. Yes. Just tell me which direction. Go straight. The gravel road. Straight there. Straight. Left to the gravel road. Okay, thank you guys. Your tickets are valid up to here. Okay guys, volume wise, Gariep is the biggest dam in South Africa, the third biggest man-made dam in the southern hemisphere. It's only the Kaora Basin Mozambique and the Kariba between Zambia and Zimbabwe that's bigger than this one. As a mens reg rondom die Gariepdam sou wou loop, dan sal jy 165 km ver moet loop. So ons het maar besluit om nie daai dag daai roete te stap nie. Na die damrit het ons by die
konsentrasiekamp Kerkhof ook 'n draai gaan maak. Gereed om te gaan. Sien my Penny. Sien my. Wat doen jy, Declan? Toch een verbeter daar. Ja. Sien, hierdie was ons huisie. Lekker geblij en alles. Nou gaan ons Gauteng toe. Dankie dat jy gekyk het, onthou om te subscribe.